Vandag is dag 22 van ons daily journal met God. Ons skrif kom uit Efesiërs hoofstuk 6 vers 16. Dra onder alle omstandighede die skild van die geloof. Daarmee kan julle al die brandpyle blus wat die bose afskiet. Elke dag word ons aangeval, nie altyd met dinge wat ons kan sien nie, maar met gedagtes, vrese, twyfel en ontmoediging. Die Bybel noem dit brandpyle, hulle kom onverwags, hulle wil jou fokus steel, hulle wil jou geloof laat wankel. Maar God laat jou nie weerloos nie. Hy sê, dra onder alle omstandighede die skild van die geloof. Nie net wanneer dit maklik is nie, nie net wanneer jy sterk voel nie, maar onder alle omstandighede. Geloof is nie die afwesigheid van vrees nie. Geloof is om God te vertrou, selfs wanneer vrees teenwoordig is, wanneer die vyand fluister, jy gaan dit nie maak nie. Lig hy jou skild en sê, God is getrou. Wanneer hy sê, jy is alleen, lig jy jou skild en sê, die Here is met my. Elke keer as jy kies om God te glo, word 'n brandpyl geblus. Vandag herinner God jou, jy is beskerm, jy is toegerus, jy staan nie alleen nie. Lig jou skild, staan vas en vertrou God. Hy is jou beskermer. Heer, help my om elke dag my skild van geloof op te neem. Leer my om U te vertrou wanneer aanvalle kom. Dankie dat U my beskerm. Amen. As hierdie boodskap jou bemoedig het, onthou om te like en te subscribe. Môre gaan ons voort met dag 23. As hierdie boodskap jou bemoedig het, onthou om te like en te subscribe. Môre gaan ons voort met dag 23.